Die leer kan seker begin. Nou ook. Ons ek die wil hou. Tjoma se aanskrif. Londen 1992. Lieve kind. Is cute. En ek is wel geskryf. Moenie spoed verloor hê. Sorteer. Lieve kind. Ek haat dieretuine. Maar ek het so verskriklik verlang vandag dat ek my seun na die dieretuin toe gesleep het. Al klaar storie tyd. Ek kom nou, ek is amper klaar. Stick with me, kid. I'll make you famous. No, stick with me and I'll be with you in a second. Gaan sit. Die brief moes per ongeluk in die boks beland het. Maar dis dan aan jou gerig, liewe kind. Ja, maar sy vertel die kind sy my haar seun na die dieretuin gevat het. O ja. Dink jy?